Hallo en welkom by hierdie spoeltutoriaal. Vandag delf ons in die krag van die where-klousule, 'n sleutelinstrument waarmee jy rekords kan filter gebaseer op spesifieke kriteria. Of jy nou met eenvoudige voorwaardes werk of verskeie kriteria met logiese en vergelykingsoperateurs kombineer, die bemeestering van die where-klousule gee jou presiese beheer oor die data wat jy ophaal. Kom ons verken hoe dit werk. 'n Eenvoudige voorwaarde in sal filter data met behulp van 'n enkele kriterium. 'n Komplekse toestand kombineer verskeie kriteria met behulp van logiese operatore om meer spesifieke filters te skep, soos om werknemers ouer as 30 te kies wat ook in New York geleë is. Logiese operateurs laat jou toe om jou filters te verfyn in sel. Die AND-operator gee rekords terug wat aan alle voorwaardes voldoen. Die OR-operator gee rekords terug wat aan ten minste een voorwaarde voldoen. Die NOT-operator sluit rekords uit wat aan 'n voorwaarde voldoen. SQL-vergelykingsoperateurs help om data te filter gebaseer op spesifieke kriteria. Dit sluit in gelyk aan, nie gelyk aan, groter as, minder as, groter as of gelyk aan, en minder as of gelyk aan. Tussen filterwaardes binne 'n reeks en like laat buigsame patroonpassing vir stringe toe. En dis 'n afsluiting van ons blik op die where-klousule in SQL. Deur eenvoudige en komplekse voorwaardes te gebruik, tesame met logiese en vergelykingsoperateurs, kan jy jou navraag verfyn en presies die data wat jy benodig, ophaal. Hou aan eksperimenteer met verskillende filters en jy sal binnekort sien hoe kragtig die where-klousule kan wees om jou data doeltreffend te bestuur. Dankie vir die kyk en gelukkige navraag.